2 Samuel, hoofstuk 16. Nadat David van die top af 'n eentjie verder getrek het, kom Siba, die dienaar van Mephiboset, met eens om tegemoet met 'n paar opgesaalde esels en op hulle 200 brode en 100 rosynekoeke en 100 somervrugte en 'n sak wyn. En die koning het Siba gevra, "Wat wil jy hiermee maak?" En Siba sê, "Die esels is vir die huis van die koning om op te ry, en die brood en die somervrugte vir die dienaars om te eet, en die wyn vir die vermoeides in die woestyn om te drink." En die koning vra, "Maar waar is die seun van jou heer?" En Siba sê vir die koning, "Kyk, hy het daar in Jerusalem gebly, want hy dink, vandag sal die huis van Israel my vader se koningskap aan my teruggee." Daarop sê die koning vir Siba, "Kyk, alles wat aan Mephiboset behoort, is joue." En Siba sê, "Ek buig my neer. Mag ek genade vind in u oë, my heer die koning." En toe koning Dawid tot by Bahurim gekom het, kom daar vandaan juis 'n man tevoorskyn uit die geslag van die huis van Saul met die naam van Simei, die seun van Gera. Hy het uitgekom en gedurig deur gevloek en Dawid en al die dienaars van koning Dawid met klippe gegooi, alhoewel al die mense en al die helde aan sy regter en aan sy linkerkant was. En dit het Simei gesê terwyl hy vloek, "Weg, weg jou bloedvergieter en jou deugniet. Die Here het al die bloed van die huis van Saul in wie se plek jy koning geword het, op jou laat neerkom. En die Here het die koningskap in die hand van jou seun Absalom gegee. En hier is jy nou in jou ongeluk, omdat jy 'n bloedvergieter is." Toe vra Abisai, die seun van Seruja, vir die koning, "Waarom moet hierdie dooie hond my heer die koning vloek? Laat ek tog oorstap en sy kop afslaan." Maar die koning sê, "Wat het ek met julle te doen, seuns van Seruja? As hy vloek, en as die Here aan hom gesê het, vloek Dawid, wie mag dan vra, waarom maak jy so?" Verder het Dawid aan Abisai en al sy dienaars gesê, "Kyk, my seun wat uit my liggaam voortgekom het, soek my lewe. Hoeveel te meer dan nou die Benjaminiet? Laat hom staan, dat hy vloek, want die Here het hom dit beveel. Miskien sal die Here my ellende aansien en sal die Here my goed vergelde vir die vloek wat my vandag tref." Dawid en sy manne het toe met die pad getrek, terwyl sy my al langsom aan die kant van die berg gedurig loop en vloek en al langsom met klippe gooi en stof maak. En moeg het die koning en al die mense wat by hom was, by die Jordaan aangekom en daar asem geskep. Intussen het Absalom en al die manskappe, die manne van Israel, in Jerusalem aangekom. En Achitofel was by hom. En net toe Husai, die Arkiet, die vriend van Dawid, by Absalom kom, sê Husai vir Absalom, "Mag die koning leef, mag die koning leef." Maar Absalom vra vir Husai, "Is dit jou liefde teenoor jou vriend? Waarom het jy nie saam met jou vriend getrek nie?" Toe sê Husai vir Absalom, "Nee, maar aan hom wat die Here verkies, en hierdie volk en al die manne van Israel, aan hom behoort ek en by hom sal ek bly. En ten tweede, wie sal ek dien? Is dit nie voor die aangesig van sy seun nie? Soos ek voor u vader gedien het, so sal ek voor u wees." Daarop sê Absalom vir Achitofel, "Julle moet raad gee onder mekaar wat ons moet doen." En Achitofel sê vir Absalom, "Gaan in by die byvroue van die vader wat hy laat agterbly het om die huis op te pas. Dan sal die hele Israel hoor dat u gehaat gemaak het by u vader en die hande van almal wat by u is, sal versterk word." Hulle het vir Absalom 'n tent op die dak opgeslaan en Absalom het voor die oë van die hele Israel by die byvroue van sy vader ingegaan. En die raad wat Achitofel in die dag gegee het, was asof 'n mens die woord van God geraadpleeg het. So was elke raad van Achitofel vir Dawid, sowel as vir Absalom.